Wanneer was jy al op 'n vakansie gewees? Wanneer laas was jy 'n bietjie uit gewees? Die meerderheid van ons bly op 'n tuinroete gaan. Nou die tuinroete is by die huis. Agter in die yard, voor in die yard, langs die huis aan die regterkant, aan die ander kant aan die linkerkant. Ons gaan verder nêrens heen nie en dan gaan ons winkel toe, gaan koop ons kos en dan kom ons terug. Ons gaan shopping, kom ons terug. Dan is ons by die huis en dan lê ons. Hoekom? Ons het nie genoeg geld om uit te gaan nie. Ons het nie eens 'n R50 om na die munisipale se swembad en so te gaan nie. Ons het nie, want elke sent moet omgedraai word. En elke persoon het 'n ruskans, 'n blaaskansie, 'n vakansie nodig. Jy gaan op vakansie, jou 9 to 5 werk of jou 8 to 5 werk of jou 12 ure werk. Jy kry af en jy wil so graag op vakansie gaan, maar jy kan nie. Want jy lewe van die hand tot die mond. Jy kan nie, jou skuld is te veel. Jy kan nie. So, as jy graag 'n ekstra inkomste soek om uit jou finansiële verknorsing uit te kom, dan het ek vir jou 'n geleentheid, geleenthede waar jy elke week 'n salaris kan verdien, elke liewe week. Daar is ook wat jy 7 pye in 1 maand kan kry. Imagine 7 pye in 'n maand. En ook nog as jy 'n permanente werk het, kom dit ook nog by, né? Jy kan soveel baie met dit doen. Jy kan baie, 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 baie met dit doen. Maar alles hang van jou af. Alles hang van jou af of jy die geleentheid wil vat. Die geleentheid is hier, dis net vir jou om dit aan te gryp. My WhatsApp nommertjie gaan ek hier los. As jy graag meer inligting wil soek, dan stuur vir my, sit vir my 'n boodskapie, kom in, ek wil join. Nee? Dan kon jy met mekaar. My WhatsApp nommertjie begin met nul dubbel ses, die res van die nommers gaan ek op die skerm los vir u, nee? Dan connect ons daar met mekaar. Ek is Jaycee, 'n digitale bemarker en 'n business advisor. Moenie om my te follow, like, te share en dit te favorite. Tot later.